Goeienaand en welkom bij ons gebedsgeleentheid. Ek is so blij dat jy ook hierdie tyd specifiek aan die Here kom wy, dat hy ook met jou kan praat. Ek wil graag vanavond een paar gedagtes met ons deel oor Godse krag in ons leven. Dis wat ons behoefte aan het, dat die Here se hand sal sigbaar word in my elke dagse uitdagings. Kom ons lees Efesiërs 1 vers 18. Ek bid dat jylle geestes oë so verhelder, dat jylle kan weet wat hoop sy roeping inhou. En wat een rijkdom daar is in die heerlijke erfenis wat hy vir die gelowiges bestem het, en hoe geweldig groot sy krag is wat hy uitoefen in ons wat glo. Het is diezelfde krachtige werking van sy mag wat hy uitgeoefen het, toe hy Christus uit die dood opgewek en om in die hemel aan sy rechterhand laat sit het. Hoog bo elke mag en gesag, elke krag en heerskappy, wat daar ook al sprake van mag wees, nie net in hierdie bedeling, maar ook in die bedeling wat kom. Ek lees in hierdie tyd hoe sterk die son is, die krag wat van die son uitstraal. En dat wetenskaplike sê, die son produseer meer energie in 1 sekonde as wat die mens in die hele geskiedenis van die wêreld nog ooit kon gebruik. En dat die son teen die huidige tempo in staat is om vir die volgende 30 biljoen jaar daar die energie uit te straal. Nou, jy sal saamstem, dit is geweldig baie krag. Maar dis die naastenby so groot as die krag van daar die skepper wat die son gemaakt het nie. Weet jy, in Jeremia 32 vers 17 staan hierdie interessante woorde. Ach Heere my God, u het die hemel en die aarde gemaakt deur u groot mag. Niks is vir u onmoontlik nie. Weet jy, Lukas sê, alles is moontlik by die Heere. Dink 'n bietjie hoe skep die Heere, hoe werk hy? Hy word nooit moeg nie, hy raak nooit gefrustreerd nie. Alles wat hy doen, doen hy so gemakkelijk. Nooit is iets te moeilik of te zwaar vir hom nie. As ons kyk na die getuienis van die Here se mag, dan is die natuurlijke plek om mee te begin, die skepping. Dat die skepping een stille getuie is van die Here se almag. Ons lees in Psalm 19 vers 1, die hemel getuig van die mag van God. Die uitspansel maak die werk van sy hande bekend. Die een dag gee die brug deur aan die ander, en die een nacht deel die kennis aan die volgende mee. Elke oomblik is die skepping een getuie van die feit van Godse almag. Die Bybel sê die hele skepping is geskape deur een woord wat die Here gespreek het. Hy het die wereld net geskep deur een woord te sê. Hy het gesê, laat daar lig wees, en daar was lig. Die Here het een dag net gesê, laat daar water wees. En daar was die oseane en die riviere en die mere. God het eendag gesê vis, en die sees en die mere was vol met die vis. Plante, sterre, dink net vir 'n oomblik, en die sterre is daar. Dit is mos nou wat mens noem almagtig. Hy het hierdie wêreld in sy skepping ingespreek, en ons sien die getuie daarvan elke dag. Kyk, as daar so mooi plan is, dan moet daar toch een ontwerper van die plan wees. Dit neem ook meer geloof om nie in God te glo nie, as dit neem om in hom te glo. Kyk bykie na die Here Jesus. Sy lewe het die krag van God vertoon. Hy het al die krag oor die skepping gehad. Hy het 'n storm gekalmeer. Hy het vir die golwe gesê, bedaar, en dit stil geraak. Hy het met 'n boom gepraat, en hy het opgedroog. Een ander keer het hy water in wijn verander. Dink vir 'n oomblik hoe groot wonderwerk is dit. As jy wijn wil hê, het jy druiwe nodig. As jy druiwe wil hê, moet jy druiwe plant hê. En dink bietjie hoe lang vat het voor die druiwe ryp word. Maar die Here het 'n almag oor die omgewing, oor die natuur. Hy het selfs die almag oor siekte en dood. Dink weer hoeveel keer het hy blindes geskape, gezond gemaakt. Verlamdes gesond gemaakt, siek mense, melaatses, hy het mense uit die dood uit opgewek, hy het homself uit die dood opgewek, hy het die krag oor die duiwel gehad, by geleentheid, het hy vir 'n klomp demone gesê, kom uit 'n man uit, die besetene van Gadara, gaan in die varke in, en het het gebeur, want Godse almag is verstommend. Nou is die merkwaardige ding, dat die Here sy mag met jou en my wil deel. Dis hoekom Efesiërs 1 vers 20 sê, ek bid dat jy sal verstaan hoe ongelooflik groot is sy krag om die wat in hom glo te kan help. Dit is daar dieselfde krag wat Christus in die dood opgewek het. Dit is ongelooflik. Hy wil daar die krag met jou en my deel.
Daar is so baie mense wat sê, ek is kragteloos. Hulle voel altyd so slagoffers. Slagoffers van omstandighede, van die omgewing. Slagoffers van ander mense. Hulle sê hulle is die slagoffer van hulle gesondheid. Hulle voel altyd, hulle is so een treekie agter. Hulle gee 2 treë vorentoe, maar altyd weer 3 treë terug. Dis of hulle dit nooit by mekaar kan kry, hulle voel so kragteloos. Nou sê jy sê, maar dit is daarom vreemd. Want die Here sê dan, ek wil vir jou krag in jou lewe gee. En dit lyk vir my as 2 praktiese terreine wat die Here sy krag vir ons wil gee. En die eerste is om te kan begin. Kyk, baie van ons het hiermee 'n probleem van tyd tot tyd. Hoe baie goeie voornemens het jy nie gehad nie en dis uitgestel. Kom ons praat maar net van die afgelope 6 maande. Dan sê ek graag, ek wil dit nog graag eendag doen. Daar's iets wat ek in my lewe wil verander. Kan net nie die motivering kry om dit te doen nie. Het jy al ooit bevind dat jy verlam is deur uitstel? Eendag gaan ek dit nog doen. Romeine 7 vers 18 sê, die goeie wat ek wil doen, dit kry ek nie gedoen nie. Ek wil so graag dit wat reg is gaan doen, maar ek kry dit nie reg nie. Partykeer is ons in 'n siklus van slegte gewoontes en dit is so moeilik om daar uit te breek. Ons weet nie hoe om te begin nie. Baie keer in jou lewe gaan jy take kry. Jy gaan voel dat 'n opdrag vir jou, maar jy het nie daardie vermoë nie. Jy is nie voorberei daarvoor nie. Jy het nie die vermoë nie, jy het nie die talente nie, jy het nie die energie nie. Dit is so 'n groot uitdaging. Maar weet jy, wat doen jy dan as jy daar sê die uitdaging is groter as dit wat ek het? Dis waar die goeie nuus inkom. Die goeie nuus is dat God vir my die krag kan gee om dit te kan gaan doen. Hy gee vir die krag om daarmee te kan begin. As ek hulpeloos is, dan bring hy my daar, dat ek die verandering kan maak wat hy wil hê ek moet maak en wat ek moet maak. Filippense 2 vers 13 sê, God is aan die werk in julle. Hy gee vir jou dit wat hy wil hê jy moet kry. Die Here sê, ek wil vir jou die krag gee, so jy kan aanhou en aanhou en aanhou. Nou, dis een ding om te begin. Party mense is goeie beginners. Dit is 'n ander saak om aan te hou met dit wat ek weet wat reg is, al voel ek nie dat dit reg is nie. Baie mense sê so oor hulle huwelik, ek wil handdoek ingooi, want die kom nie verandering nie. Die Here sê, ek gaan nie net vir jou die krag gee om te begin nie, maar gaan ook vir jou die krag gee om daarmee te volhard, om aan te hou. Weet jy, baie van ons kan saamstem met wat Psalm 6 vers 2 en 3 sê, ek is uitgeput, ek is gedaan, ek is diep uitgeput. Vir party van ons is dit 'n lewensvers. Ek is altyd so moeg. Die Here sê, ek wil jou help om aan te hou. En dis vir my 'n persoonlike aanmoediging. As ek uitgeput is, as ek gedreineerd is, dan weet ek mos, ek kan nou kontak maak met daardie krag wat bo alles is. Maar, die Here se krag is nie outomaties nie. Ek wil waag om te sê, die meeste Christene beleef nie die Here se almag in hulle lewe op enige manier nie. Want jy sien, daar's sekere aksiestappe wat jy moet doen. Daar's sekere dinge wat ek moet toepas. So, hier is ons vraag vir vanaand. Hoe kan ek daardie krag van die Here in my lewe ervaar? En daar's 4 geheime van die Here se krag, hoe om dit toe te pas, om dit aanhoudend toe te pas. En ek gaan daardie 4 dinge vir jou nou noem. Die eerste ene is jy erken jou gebrek aan krag. Kyk, baie mense praat van 'n midlife crisis. Dit is doodgewoon dat jy wakker word en bewus raak van jou beperkinge. Want daar waar jy besef, maar jy is toe nie God nie. Jy kan nie alles beheer nie. Jy gaan nie elke doelwit in jou lewe bereik wat jy gedink het jy gaan bereik. Jy gaan nie soveel geld maak as wat jy gedink het jy gaan maak. Jy is net 'n mens. Jy het swakhede. Jy word ouer. Die tweede belangrike punt is, geloof is die sleutel tot hierdie krag. Niks anders nie. Dit is geloof. Dit moet maar net hierdie punt mooi verduidelik. Baie mense is baie ernstig. Maar hulle verstaan nie wat geloof is nie. Hulle dink, ek moet 'n sekere ritueel uitvoer. Ek moet my huis salf. Ek moet ergens olie van die Jordaan af kry. Heilige water. Dan gaan dinge verander. Maar dis nie waar. Ek en jy kry dit net deur geloof. Daar's geen ander manier nie. Kyk, die sleutel na hierdie krag van die Here het alles met geloof te maak. Onthou nog Markus 9 vers 23 sê, alles is moontlik vir hom wat glo. Matteus 9 vers 29 sê, volgens jou geloof sal dit vir jou wees. Kom, ek vra vir jou 2 belangrike vrae. Wat wil jy
hê, moet die Here in jou leven doen. En nummer 2, wat verwag je dat die Here deur jou leven moet doen? Onthou nou, hy werk op die beginsel van geloof. Die Here het onbeperkte kracht. Jy moet om nie beperk oor wat jy denk, verwachtinge is, hoe hy moet werk nie. Dat is geen probleem te groot vir die Here nie. Dat is geen versoek wat hy nie kan hanteer nie. As jy Godse kracht in jou leven wil sien, moet jy verstaan dat die beginsel of die sleutel is geloof. En dit bring my by die derde en wat eindelijk baie moeilik is. En jy gaan verstaan wat ek daarmee bedoel. Kijk, jy sal dit in die geloof moet begin sê, met ander woorde. Jy gaan bid, jy vra dit vir die Here. Dan moet jy glo dat die Here jou gehoor het, en dan moet jy volgens daar die beginsel begin optree. Ons gebruik ook die woorde dat jy jou geloof moet verbaliseer. Jy moet aankondig wat jy weet jy die Here voor gevra het. Wat jy weet in jou hart het die Here vir jou gesê, ja, jy kan het vra. Moet nou nie dink. Jy het dit gedink in jou gedagtes, dit is nie genoeg nie. Jy sal het moet begin sê. Jy gaan het moet verbaliseer. Die Bybel sê in Jakobus, jou tong is die roer van jou leven. Dis soos daar die roer wat 'n groot skip stuur. So is jou tong die roer van jou leven. Die manier hoe jy praat oor jouself, oor ander, bepaal die richting van jou leven. Die Bybel sê in Spreuke, dood en leven is in die mag van die tong. So wat sê jy die afgelope tyd? Sê jy oor jou huwelik? Wat sê jy oor jou werk? Wat sê jy oor jou gezondheid, oor jou finansies, oor jou kinders? Godse krag is daar, maar is nie automatisch. Jy moet eerstens erken dat jy behoefte het daaraan, dat ek een gebrek het, dan moet ek glo dat die Here my hoor as ek dit vir hom gaan vra. Dan moet ek in geloof begin dit uitspreek. Niks is te moeilik vir die Here nie. En nadat jy in geloof dan so optree, bring het jou by die vierde die moeilikste ding. Jy moet dan in geloof optree. Dit is so noodzakelik. Die meeste mense mis hierdie punt. Jy moet in geloof optree. Jy moet uitbegin stap nog voordat die krag losgelaat word. Die Here wil hê, jy moet daar die aksiestap neem, alvorens jy nog enige iets voel. Bedoel jy daarmee, ek moet nou begin optree asof die Here my klaar gehoor het. Asof ek daar die krag het, om daar die krag te kry. Dit is precies wat ek bedoel as ek sê met in geloof optree. Jy tree op asof die Here jou geloof sien. Moenie wag vir 'n gevoel nie. Die enigste tyd wat jy bid is dat jy voel die duivel probeer jou stop. Dis toch verkeerd, jy moet toch verstaan. Jy moet uitstap in die geloof. As jy daar die dinge wat jy weet wat reg is, as jy dit van die Here vra, selfs al voel jy nie uit jou gehoor nie, dan moet jy dit nog steeds doen. Volwassenheid is om te lewe, nie deur jou gevoel nie. Volwassenheid is om te lewe volgens jou oortuigings. Onthou jy met Josua en die kinders van Israel by die Jordaanrivier gekom? Dit is baie dieselfde as met Moses by die Rooi See. Die hele nasie het oor die rivier gegaan, in die beloofde land in. Dit was in die lente. Die oevers van die Jordaan het oorgeloop. Dit was onmoontlik. Dan sê die Here vir Josua en die leiers van Israel, "Vat die leiers, dat hulle voor die volk loop, dan moet hulle in die water inloop. Nadat hulle in die water begin instap, gaan ek die rivier in die noorde opdam." Dit is belangrik. So hulle moet instap, en dan gaan het gebeur. Die leiers in die water ingeloop, en dan het die water by hulle enkels gekom, dan by hulle knieën, dan by hulle heupe. Waarschijnlijk so hulle begin dink het, ons sal nie veel dieper kan instap nie, maar kyk wat gebeur. In Josua 3 sê die Here, as die priesters hulle voete in die water sit, gaan die Jordaanrivier ophou vloei. En het opgetree, asof die water sou oopmaak, en dit het gebeur. Die Here het sy krag op hulle losgelaat. Die verstommende is dat die Here hierdie krag met jou en my wil kom deel. Maar jy sal hierdie stappe moet volg. Eerstens moet jy erken dat jy jou behoefte het. Dan moet jy vir die Here dit in geloof gaan vra. Dan moet jy dit begin sê en dit begin doen in geloof. Stap uit, tree op asof die Here jou regte gehoor het. Partykere wil ek en jy hê, die Here moet 'n wonderwerk doen, en dan wag ons vir die Here, maar in werklikheid wag die Here vir ons. Hy wag dat ons hy eerste tree sal neem. Sy krag gaan nie losgelaat word, tot jy daar die eerste tree gee nie, dit word terughou.
Dis 'n doelbewuste keuse wat jy moet maak. Ek voel dit nie, maar ek weet dis die regte ding om te doen. En daarom gaan doen ek dit. Jy begin optree asof jy die krag het om dit wat reg is te gaan doen. So, ek wil hê jy moet dink aan daardie persoon vir wie dit vir jou so moeilik is om lief te hê. Of daardie persoon vir wie jy dit so moeilik vind om geduldig mee te wees. Of daardie een wat jy nie eens van hou nie. Jy wil nie eens met hom vriendelik wees nie. Sê dan, hoe sal iemand wat liefdevol is teen so 'n persoon optree? As ek nog geduldig is, hoe sou ek optree teen so 'n persoon? Hoe sou ek vriendelik wees? As jy dan daaroor begin bid en jy begin optree asof jy liefdevol is, asof jy geduldig is, want die Here gee dit dan vir jou. Kyk net wat gaan gebeur. Dit gaan jou wegblaas. Dit is om in die geloof te lewe. Partykeer sê mense vir my hulle huwelike is so in 'n gemors. Dis asof daar geen romanse meer oor is nie. En jy het God se krag nodig om daardie liefde weer in jou huwelik wakker te maak. Jy begin deur dit voor die Here te lê. Dan begin jy optree asof daar groot liefde in jou hart vir jou lewensmaat is. Vat hulle uit vir ete. Behandel hulle asof julle vir daardie eerste afspraak gaan. Stuur blomme. Komplimenteer dit. Bou hulle op. Begin so optree en kyk hoe daardie gevoelens terugkom. Want jy sien, gevoelens volg altyd jou aksies. Jy kan nie jou pad in gevoel in werk nie. Jy, al wat jy kan doen, deur die geloof kan jy sê, Here, ek wil so voel. En dan begin jy optree en kyk wat gaan gebeur. Kom ons kyk na ons gebedsonderwerpe. Kom ons dank die Here vir sy krag, wat vir ons is. Ons dank die Here vir sy beskerming. Ek het gesê, bid, maar ons dank die Here vir sy beskerming tydens die skoolvakansie. Ons bid dat God sy koninkryk in die wêreld sal uitbrei, vir die volheid van die Heilige Gees, vir bonatuurlike wysheid, vir eenheid en harmonie, vir groter geloof. Kom ons bid dat ons nie in versoeking kom nie. Ons bid vir die beskerming van ons verstand en ons gedagtes. Ons bid dat die Here ons gedrag sal bewaar. Kom ons vra om die uitbreiding van ons invloed sweer, dat ons grondgebied groter sal word ter wille van die Here. Kom ons bid dat die Here ons 'n verlange na die hemel sal gee. Dankie dat jy saam met ons bid.